Depressie, 'n gedig deur Lezandre Petrus. Ek haat die feit dat jy tuis is, my vriend, my lewe. Ek wil sonder jou, maar ek kan nie. Jy laat my kalm voel oor die wêreld. Jy kom kuier saans om my te troos en my beter te laat voel. Ek wil ontslaa raak van jou. Hoe kan ek ontslaa raak van jou? Al uitweg wat ek sien, lê in 'n leë bottel pille. Jy het die mes deel gemaak van ons vriendekring. Hy blink en hy gee my satisfaction na ek hom klaar gebruik het. Ek voel soos 'n leë blik, geen emosies, net niks. Al wat ek voel, is hartseer. Ek is kwaad vir die wêreld. Jy het my beste vriend geword. My arms is seer. Ek bestaan nie meer vir die ander mense. Jy is die enigste een wat my raak sien. Ek is moeg om te hoor jy is lui en 'n teleurstelling. Ek weet, ek wil gelukkig wees. Ek wil iets kan voel. Ek wil verander, maar ek kan nie. Ek is vasgevang in die nuwe ek. Ek het 'n nuwe vriend. Die merke op my liggaam sê vir jou alles, sonder dat ek 'n woord geuiter het. Ek haat jou. Ek haat die feit dat ek lief is vir jou. My familie dink ek is vervlaks en vochtig. Wat moet ek doen? Ek wil my beste beentjie voorsit, maar ek voel teruggetrokke. Dit is pessimisties.